Goeiemôre. Elkeen van julle wat hier is, Mariaan en al julle kinders, al die baie kleinkinders en die 9 agterkleinkinders. Elke een, elke vriend, elke familielid van Secunda, Skiwio, Skrabanti, ekskuus daar, wat vandag hier is, welkom. En my innige simpatie vir julle verlies. Ek dink vandag aan julle en ek dink ons is vandag hier by mekaar saam om iemand se lewe te herdenk. Iemand wat 92 jare gehad het. Iemand wat ook aan die einde van sy lewe swaar kry beleef het, maar wat ons vandag oor kan bly wees oor die goed en die mooi wat daar was. Ek wil vir ons vandag 'n kers aansteek en hierdie kers, wanneer ek hom aansteek, is hy vir ons die simbool van God se teenwoordigheid. Deur die eeue nog het ons as gelowiges kerse aangesteek en vir ons mekaar herinner dat hierdie kerslig sê vir ons God is hier. En dit maak nie saak hoe donker die lewe soms raak of dit voel of hoe groot ons probleem is nie. Soos vir daai donkerte hierdie kerslig nie kan wegvat nie, kan dit God se teenwoordigheid nooit van ons weggaan nie. En selfs al tye voel dit of die duisternis so groot is en daai kersliggie so klein is, sal daai hoop altyd vir ons daar kan bly. Verder ook word dit Secunda se kers. Elke keer wanneer ons na hom verlang, kan ons hierdie kers aansteek. Die eerste Kersfees, die eerste verjaarsdag wat hy nie daar is nie. Dan kan dit ons op 'n ander manier aan sy teenwoordigheid herinner. Julle het ook, sal julle sien, 'n boekmerkie ontvang. Ek hoop as julle nie een gekry het by die deur nie, kry vir julle 'n later een met 'n mooi uitsig van een van sy gunsteling plekke in die wêreld daarop plet. Mag dit vir ons ook iets vertel van wie hy was en ons dit ook mooi herinner. Dat dit ook vir ons 'n mooi nagedagtenis kan wees. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Anel, kan jy my net so klein bietjie sagter sit asseblief, want ek skree amper op hierdie speaker, dankie. Kom ons sluit die oor. Here, baie dankie dat U hier is. Dankie dat ons vandag in U teenwoordigheid kan kom sit, rus, huil, treur, lag en net hier by U wees. Ek wil bid dat U teenwoordigheid ons sal omvou, dat ons sal voel U is hier by ons. En wanneer ons ook later by 'n bekende psalm stil staan, dat hierdie woorde soos daai ou bekende woorde op ons hartsnare sal kom speel, dat dit vir ons sal rus gee, en dat dit miskien vir ons 'n manier sal gee om ook anders in hierdie wêreld te gaan leef. Amen. Ek wil julle nooi dat ons so saam sit en dan gaan ons 'n lofsang saam sing, kom dank na almal God, Liedboek 188. Ons gaan daarvan al 3 verse sing en die woorde gaan ook op die skerm wees. Ek wil ook net iets anders noem. Ons bly in Suid-Afrika en ek weet nie of julle al ooit agtergekom het nie, maar in Suid-Afrika het ons partykeer load shedding. En ons is tans besig met beurtkrag. So ons is op die oomblik op die generator. Nou as dit sou gebeur dat Eskom weer vir ons krag voorsien, dan gaan daar oorskakeling wees van die generator af na die gewone krag. Dus die krag gaan vir so 5 sekondes in die oorskakeling afgaan, wat gaan beteken dat ons vir daai 5 sekondes, julle wat by ons aanlyn inskakel, gaan hy so sirkeltjie maak, hy gaan so buffer. Hy gaan ons net so bietjie pause en wag dat die internet net weer bykom in daai oorskakeling proses, en so 10 of 15 sekondes vat wat ons dan net stil staan as dit sou gebeur, en dan gaan ons verder. So verskoon tog dit. Dis mos nou maar 'n ding wat ons almal maar mee moet saamleef. Maar kom ons sit so saam en dan sing ons Kom dank na almal God, 'n danklied omdat ons die lewe het en omdat ons die lewe kan vier. Kom ons sing saam.
Ek wil graag vir Reinout na vorentoe nooi. Reinout het gesê dat hy gaan vir ons die bedankings en die Hildeblyk lewer en so 'n kans kry om so 'n bietjie oor sy pa te praat. En as ek reg is, dan wil jy vir Eusebio saambring. Eusebio wat ook die voorreg het om die familiename voor te leef. Veelsidige sportman. Hy het in waterski, tennis, golf, rolbal, windsurf en baie ander aktiwiteite deurgeneem. Hy was baie lief vir Plettenberg Baai en het 'n paar keer per jaar daar vakansie gehou. My pa het baie vir ons as familie beteken en dit is amper onmoontlik om te dink dat hy nie meer daar is nie. Hy het gesorg dat ons 'n goeie opvoeding kry, ontvang en dat ons ook kon studeer. Daar was nooit 'n tekort aan geleenthede nie of enige iets nie. As ons iets nodig gehad het, was hy by. My pa was lief vir die natuur en veral die voorlewe en bome. Hy het hulle ook wetenskaplik name van hulle geken en graag sy kennis met almal gedeel, of jy dit nou wil hoor of nie. Daar is nog baie om van my pa te sê, maar julle het hom almal goed geken. Hy is nou terug op Repouso, wat rus beteken in Italiaans. Ek wil baie graag vir Marihaan bedank wat hom onbaatsigtelik bygestaan het vir 29 jaar. Sy gee 'n nuwe betekenis aan onselfsugtigheid en toewyding. My pa kon nie vra vir 'n beter vrou nie. My broer en susters het groot waardering. Ek weet my susters Ronel en Sorisa sou baie graag hier wou wees. Sorisa moes 3 besoeke aan Suid-Afrika afstel weens COVID. Ronel is op pad Suid-Afrika toe in November en Desember. Baie van Ronel se seuns, Sean en Terren en Christopher en Arlene, is vandag hierso. Ek is seker haar ander seuns in Engeland sou ook hier wou wees. Baie dankie vir Marihaan se familie wat hier is. Hulle was baie goed vir hom. Louise en Ferdi het van die Kaap af gekom en ons waardeer dit. Baie dankie vir Dominee Wynand en sy mooi boodskap, as ook die oraliste. Baie dankie ook aan Sonja Smit begrafnisondernemers vir hulle professionele diens. Almal is welkom om hierna 'n ligte middagete by Marihaan se broer se plot in Centurion by te woon. Ten slotte wil ek net dankie sê vir Waterkloof Marina, veral Lavie gesondheidseenheid wat vir hulle sorg. En hier doen ek veral vir Abel en Sego en ook suster Marietjie wat baie tyd aan hom spandeer het. Baie dankie almal. Baie dankie Reinout vir jou mooi woorde wat jy ook gespreek het. Ons waardeer dit. Ek dink ook die res van die familie het die waardering dat jy ook die kans geneem het om iets te kom sê en ook die bedankings te doen en dankie ook vir dit wat jy beteken het. Vriende, ek wil vir ons vandag 'n baie bekende Psalm voorlees. Dit is 'n Psalm wat op 'n manier vir baie van ons dalk na in die hart lê of op 'n manier nog deur die eeue deur die kerk gelees is, spesifiek in tye soos hierdie. Tye soos hierdie waar ons bietjie oor die skadukante van die lewe praat, oor moeilike dinge. En ek wil jou nooi om miskien vir die eerste keer te luister en te hoor wat hierdie Psalm dalk aan jou kan doen. Psalm 23, 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder,
Ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot eer van sy naam. En selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas en ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lente van dae. Familie en vriende, wanneer ons by hierdie plek kom, waar ons by 'n roudiens is en ons hier by mekaar moet wees en op 'n manier woorde moet sê oor hierdie ding wat ons eintlik nie altyd woorde oor het nie, dan word ons gekonfronteer met realiteite van die lewe. Die realiteite dat ons elkeen se lewe 'n geboortedatum het, 'n sterftedatum het. Ons word gekonfronteer met 'n man wat 'n lang, vol lewe gehad het en waaroor ons eintlik aan die een kant voel, weet jy, die laaste klomp jare was maar taai gewees, so op 'n manier is dit goed en alles, maar in dieselfde asem is daar ook 'n gemis. Reino, ek dink terug byvoorbeeld aan wat jy kon vertel het, dat jy die kans gehad het om vir hoe lank ook saam te kon gewerk het in operasieteaters en al daai dinge, hoe spesiaal dit moes gewees het. En dis nou weg. Was die gemis, die Sibiu, sy hare. En op 'n manier moet ons nou kom totsiens sê. Totsiens vir 'n mens wat 'n groot rol in ons lewe gespeel het, wat 'n man was, Mariaan, wat vir jou goed was, wat 'n pa was, wat 'n oupa was, maar wat ook 'n mens was, met sy sterk, sy swakpunte, wat 'n vol lewe geleef het, 'n lang een, wat klomp dinge bereik het. En dan staan ons hier. En ons moet hierdie tyd gebruik om vir mekaar nou te sê, okay, goed. Hoe neem ons afskeid? En hoe beweeg ons vorentoe? Hoe is ons bly oor iemand se lewe? En ons doen dit terwyl ons weet dat hy juis nie iemand was wat we gehad het met te veel maak van 'n begrafnis nie. Ek hoor Hetty vertel vir my dat hy was iemand wat gesê het, nee wat. Jy weet, hulle lieg lekker op 'n begrafnis. Jy weet, hier nog geen goeie persoon het al ooit gesterf nie. Jy weet, hier vertel ons net mooi stories en almal is net fantasties en die gaan ons hy laat my so dink aan my skoonpa. My skoonpa het ook gesê, nee, moet net asseblief nie vir my 'n begrafnisdiens hou nie. Hulle lieg lekker. En geef my blomme eerder terwyl ek lewe. Jy weet, dan is ons by mekaar. Moenie nou gaan staan en blomme na my begrafnis toe bring nie. Ek wil dit hê terwyl ek lewe. En miskien daar, in daai stukkie wysheid, wat hy vir ons mee gedeel het, om ietsie in te snap van die waarde van wat ons hier het, wanneer ons by mekaar op die aarde is. Miskien iets in dit, lê daar 'n stuk wysheid wat ons vandag met mekaar moet deel. En nou miskien iets van dit lê ook in hierdie Psalm, in hierdie ou bekende woorde. Daar word 'n verhaal vertel van mense wat eendag by mekaar gekom het rondom Psalm 23 en daar was hier 'n jong dominee gewees. En hierdie jong dominee het gekom en hy het Psalm 23 gevat en hy het voor die gemeente gestaan. En kyk, hy was skerp hoor, hy het goed geswat, hy het sy dinge geken, skerp jong dominee. En hy kom en hy lees Psalm 23. En ek bedoel, hy kan Hebreëus verstaan in daai konteks en dit en dat. En hy lees daai Psalm, fantasties, en hy gaan sit. En dan kom sy ou oomie opgestap. En hy gaan ook na Psalm 23 lees. En hy begin, die Here is my herder. En hy lees daai Psalm. En aan die einde van die Psalm, dis die hele gehoor en trane. En op 'n punt toe vra iemand in die gehoor, nou wat was die verskil tussen die teoloog wat dit gelees het, wat jonk is, en wat eintlik hierdie Psalm ken, en die oom? En iemand met 'n stuk wysheid sê, weet jy, die verskil is, daai jong man ken die gedig, die Psalm oor die herder, maar daai oom ken die herder.
Daar's iets van 'n geleefdheid in daai oom se lewe. Iets van 'n waarde wat hy gehad het, wat hy gesnap het, wat hy hom in hierdie ding ingeleef het. En dis ook goed. Want Psalm 23 in sy wese is eintlik 'n geloofsbelijdenis. Dis 'n uitspraak wat iemand maak om te sê, hoe is ons in die wêreld? Hoe glo ek oor dit wat God is en hoe pak ek hierdie wêreld aan? Dis 'n geloofsbelijdenis. Dis nie 'n ding wat sê hier's 'n wetenskaplike verklaring of iets en so nie. Dis 'n ingesteldheid. En hy het baie diepte en rykdom. So kom ons gaan en ons luister na die wysheid van iemand wat 92 jaar op hierdie aarde gehad het, wat gesê het, jou tyd hier is kosbaar. En ons vat dalk hierdie verhaal van hierdie gedig van hierdie persoon wat vertel van die herder, en ons hoor dat hy sê, weet jy, in hierdie lewe moet jy 'n paar dinge verstaan. Saam met hierdie herder moet jy besef, ek kom niks kort nie. In hierdie mal gejaagde wêreld van ons, waar almal vir jou vertel dat jy kort net dit en dit en dit, en waar baie van ons net soveel meer suksesse probeer bereik, en dat daar in hierdie prestasies en goeders, jy weet, sukses en betekenis, ek kom niks kort nie. As dit wat jy het, nie al reeds genoeg is nie, gaan daai ekstra wat jy na wil jaag, waarskynlik ook nie genoeg wees nie. Dan gaan jy net meer wil hê. So met 'n lewe, so met die herder, wat genoeg is daar hierdie stuk wysheid om te kan verstaan, dat dit wat ek het is goed. Ek kom niks kort nie. Die herder is goed vir my. En hy neem my na weivelde toe waar kan rus, wat groen is, waar waters van vrede is. En dat daai ding vir ons belangrik moet wees. Want ons het mekaar op hierdie aarde ook net vir so 'n tyd. Hoekom altyd die gejaag na meer en meer en meer? Wanneer stop ons om te rus? Om die mooi te waardeer wat om ons is. Om die mense wat ons tans in ons lewe het, te waardeer en die tyd vir hulle te maak. Want eendag, net soos wat ek en jy ook by 'n diens gaan kom waar ons foto op die blaadjie is, gaan die mense in ons lewens se foto ook op die blaadjie wees. Koester mekaar. Wat ons het is 'n wonderlike geskenk. Maar hierdie herder doen meer as dit. Hierdie herder sê nie net van, weet jy, kom, wees rus, geniet iets van die lewe wat jy het nie. Want ons lewe neem ons op snaakse plekke. Aan die een kant neem dit ons partykeer na plekke toe wat donker dieptes het. En dan neem ons aan die ander kant toe na plekke waar daar feesmale is. En verder kom ons partykeer op plekke waar ons moeilike besluite moet neem. En dan is hierdie herder daar. Die herder wat sê, ek wil jou op die regte paaie lei, tot eer van my naam. Gaan ons bereid wees om dan agter hierdie herder aan te stap? Want in daai moeilike tye van ons lewe dan moet ons partykeer kies tussen goed en goed. Jy weet, dit is nie so maklik om altyd te weet wat se kant toe nie. Gaan ons in daai tyd kom? En soos wat hierdie digter sê, 'n geloofsuitspraak maak om te sê, ek gaan u vertrou, dat die paaie wat u op my lei, is goed, is die regte paaie. En die lewe al loop hy partykeer snaakse krinkels en draaie, ek stap dit saam met die herder, en daarom is dit goed. En dan lei hy my, wanneer ek dan op hierdie goeie paaie wat hy my lei kom, en ek kom op daai donker dieptes, die ou vertaling sê half die dal van doodskade, wie hy sê hom vir my so lekker, dis so Hebreëus hom ook sê, wat hom vir 'n bietjie van 'n plek was, al kom ek op daai gevaarlike, brose plekke, is hierdie herder daar. En al kom ek op ander plekke waar daar 'n feesmaal is, en waar ek die mooi van die lewe kan geniet, en daar is hy ook. Daar deel hy in my vreugde. Want sy goedheid en sy liefde sal my lewe lank by my wees. En ek sal altyd tuis wees in die huis van die Here. Selfs al is ek kwaad vir hom, vir my vriende, selfs al het ek 'n fout in my lewe gemaak, selfs al kom ek eendag by 'n plek van afskeid, waar ek iemand moet groet. En ek het miskien 'n klomp vrae, en ek weet nie wat leef in elkeen van julle se harte nie. Ek weet nie of vandag vir jou 'n tyd is waar jy sê, "Sjoe, miskien het ek nog 'n bietjie unfinished business nie." Ek weet nie of dit jou konfronteer met ander verlies nie. Ek weet nie of daar groot gemis is nie.
Ek weet nie of daar onsekerheid is nie, maar jy weet dit. En die Here weet dit. En hierdie Here wat hierdie goeie herder is, wil sê, ek wil jou hier kom ontmoet. Ek wil jou hier kom lei. En ek wil goed vir jou wees. Ek wil jou oppas. Ek wil jou versorg. Kom. En dit word dan ons uitnodiging. Om op hierdie manier in die wêreld te wees, waar ons geloof uitspreek om te sê, Here, ek gee myself vir U. Ek vertrou dat U 'n goeie herder is wat my versorg. En ek kies om met U wysheid stadiger te leef, skoner te leef, by my mense uit te kom, die wonder van die lewe te snap. Want ons lewe hier op aarde, is partykeer 'n klomp jare, selfs 92, maar dit kan net so verbyvlieg. Kom, sê die goeie herder. Maar hierdie uitnodiging stop nie net daar nie. Want wanneer ons dan sal later kom en ons kyk deur die oë van die Nuwe Testament en ons weet Jesus se verhaal, dan weet ons dat ons nie net sê, weet ons het maar net hierdie tyd op aarde en of dit nou 92 of wat jaar is, dan is alles verby en ons moet net hierdie kans benut nie. Die dood is nie ons grootste vyand nie. Dis nie dat ons dan gelewe het en nou het ons verloor want nou het ons te sterwe gekom nie, nee. Wanneer ons te sterwe kom, dan begin die volgende deel van die avontuur van die lewe. Die volgende stap, want ons gaan na die goeie herder toe. Ons gee vandag 'n geliefde oor aan die herder, aan die goeie herder, wat altyd daar was, toe ons hier leef, en toe ons daar, eendag as ons na die dood is, ook by hom sal wees. En nou, hier is ons uitnodiging. In hierdie tyd wat ons dalk vra het, hartseer, worsteling, is ons uitnodiging, kom vind rus in my, kom vind troos in my. En kom ons gaan onthou ook, 'n man wat 'n vol lewe gehad het. En ons gaan vertel sy mooi stories. Ons gaan wees bly oor dit, ons gaan lag. En ons gaan leef die mooi wat hy vir ons gewys het. En ons gaan binne die kanse wat ons hier op aarde het, om 'n vol lewe te leef, saam met mekaar, en saam met 'n goeie herder. Amen. Kom ons sluit die oë. Here Jesus, dankie dat U vir ons goed is, dat U 'n goeie herder is wat ons versorg. Dat U ons lei deur hierdie lewe en dat hierdie lewe ons partykeer na feesmale toe vat en ander kere na donker dieptes toe, maar waar ook al ons gaan, U is by ons. Help dat ons die voorreg van die lewe wat ons het, sal geniet. Die wonder daarvan sal benut onder U beskerming as die goeie herder. Here, want dit het Sekunde ook verstaan. Here, ons gee hom vandag ook oor aan U en ons bid, dat daar waar daar hartseer is, dat U vertroosting sal bring. Daar waar onsekerheid en vrae is, dat U rus sal bring. Daar waar daar worsteling is, dieselfde. Here, lei ons dat ons met hierdie hoop kan leef, in die goeie beskerming onder die goeie herder. Amen. Ek wil julle nooi dat ons nou 'n slotlied sal sing. Ek sien 'n nuwe hemel kom. Ek gaan julle vra dat ons sommer sal staan vir hom. Ons gaan daarvan 3 uit die 5 verse sing. En dan as ons klaar gestaan het, dan gaan ons buitentoe beweeg na die waar toe waar ons dan 'n finale afskeid gaan neem. Ek gaan vra dat terwyl julle dan staan, dat ons kans gee vir die naaste familie om eers uit te beweeg en dat ons hulle dan daarna as hulle uitbeweeg het, ons die res van ons sal agter hulle aanstap en uitbeweeg. Kom ons staan en dan stap ons uit.
hy ook gesê het vir hom baie belangrik is Chariots of Fire. Ons gee vir die naaste familie eerste kans.